terug hier by Gesinskerk. Ons is nou by die laaste, die 4 van 4 van so 'n paar gesprekke rondom die Onse Vader. Ons vind daar in Matteus 6 en vooral daar van vers 9 en 10 lees ons hoe hulle die Here Jesus die disippels kom leer om te bid. Ons het nou in die vorige 3 het ons 'n bietjie hanteer aspekte soos ons Vader wat in die hemel is, wat die naam heilig wees. Dag wil ek een beetje met julle gesels oor laat die koninkryk kom vers 10. Laat die wil ook op die aarde geskied, en net so ook in die hemel. En daar een tekst hier daar, dis net vers 10. Skies, ja, vers 10, ja. Julle graag dan net met julle gesels oor die gedachte van koninkryk. Nou ons sê ons Vader, ons erken ons persoonlijke verhouding met hom. Ons praat die Here van ons help, dat ons afgesonder van ons sal wees, heilig sal wees vir hom. En die gevolg van die verhouding en die afsondering leid tot die ervaring van koninkryk. Nie vir die toekomst nie, maar vir hier nou. Koninkryk is waar een koning regeer. So God kom regeer in ons levens. Hy regeer so dat sy wil in my leven plaasvind. So ek kostbaar en vast aan die woorde van wil, wat gaan oor die Godse plan vir ons. Is het Godse wil en is sy plan dat ons vrede kry. En sy wil in sy plan dat ons rigting het in my lewe, visie het, een manier waarop ons beweeg, een plan waarheen ons gaan, een plek waarheen ons gaan, sodat ons lewens betekenis kan dra. Ons gaan slegs betekenis in ons lewens kry as ons in die wil en in die plan van God is. En ons wegbeweeg van die plan dat God ons gekies het, gaan ervaar ons 'n stryd en 'n storm. Wanneer ons ongelukkig oor goed is en dinge loop nie soos wat dit vir ons lyk dit moet wees nie, ondersoek altyd jou hart oor waar jy staan met God. Vind sy lewe nog sy wil nog plaas in jou lewe. Volg jy sy wee. Luister na sy stem, ervaar die Heilige Gees wat vir jou sê hoe jy die pad stap. Dis wanneer ons op ons eie verstand staat maak dat ons soos Eva self gaan kies. En dan loop alles die mekaar. Mag het wees dat ons die voorreg het om in alles wat ons doen waardeur ons gaan, al die ellendes, miskien ook die blydskap ook in die vreugdes, en die vrug wat ons geniet, dat ons eer teruggee aan God, en sê, Here, ons doen U wil in ons lewens, laat U wil geskied ook in my lewe. En so offer ons onsself in hierdie dag, weet nie, ons dikwels verdwaal nie, ons kom altyd terug na die punt, en sê, Here, ek het bietjie verdwaal, ek is nou terug huis toe, nou wat sal ek doen wat U vir my sê, soos daai verlore seun, ek sal wees soos een van die diensknegte, U gee die bevel en ek doen dit, ek rebelleer nie meer teen nie, vra nie, ek doen wat hy vir my sê. Mag die wil van die Here baie effektief en oorvloedig in ons lewens wees. In ons huise, in verhouding met ons vrouens en met ons kinders, en andersom met ons mans ook, dat ons sy naam sal verheerlik. Kom ons eer hom, kom ons bid net saam. Here, en so draag al my vriende nie op. Ons is bereid om 'n offer voor u te wees. Ons gee ons self vir u en sê, Here, laat die wil geskied in ons lewens. Mag die koninkryk oor ons lewens wees, nou hier op aarde ook, waar hier die koning van ons lewens is. Kom lei ons voete, kom lei ons gedagtes, ons hande, ons stem, ons mond, ons woorde, die boodskap wat ons uitdra. Ons dankie Here vir die voorreg om te weet, U het 'n plan vir ons. Help ons asseblief om daai rigting en plan te plei ook. Asseblief Here, help ons om U so te verheerlik ook. Amen, amen. Here seën vir jou, ons het nou aan die einde gekom van hierdie kort reeksie hier in Maart nou. Is wonderlik om die naam van die Here te kon aanroep. Ons maak dat klaar die gedagtes van die Onse Vader. Ons gaan volgende week miskien 'n bietjie kyk na die bergpredikasie 'n bietjie. Maar mag het wees dat ons kan sê, hy is ons Vader. Vader wat ons definieer wat in die hemel is. Iemand wat ons vra, Here, kom help ons dat die naam ook heilig sal wees in ons lewens. Natuurlik vierde gedagte, dat die koninkryk ook in ons lewens sal kom. Ons wil graag U wil uitvoer. En daarvoor eer ons die Here. Wees asseblief veilig in hierdie week tot ons volgende week, soos die Here wil mekaar weer sien. En onthou, kom ons wees lief vir die Here, want ons weet hy is lief vir ons. Tot ziens, tot volgende week. The Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. The
The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you.